Jesaja 44. Kyk, ons het vanmôre baie getuies wat dieselfde ding sê. As jy verskil met die woord van God, moenie met mense stry nie, maar stry met God. Dis sy woorde. Jesaja 44 vers 1. Maar luister nou, my kneg Jakob en Israel wat ek uitverkies het. Hoeveel keer moet Vader dit vir ons sê? Wat ons het kan word? Maar luister nou, my kneg Jakob en Israel wat ek uitverkies het. So sê Jahwe, jou maker en jou formeerder van die moederskoot af, wat jou help. Wees nie bevrees nie, Jakob, my kneg en Jesúrun wat ek uitverkies het. Want ek sal water giet op die dorsland en strome op die droë grond. Ek sal my gees op jou kroos giet en my seën op jou nakomelinge. Die seën het ons gesien, die beloftes, die seëninge wat uitgespreek is, hier praat ek van iets nuuts. Water op die droë grond en my gees op jou kroos, op jou nakomelinge. Wie se nakomelinge? Jakob se nakomelinge. Diskriminasie. As jy nie deel is van Jakob se nakomelinge nie, sal jy die gees van God nie ontvang nie. Of ek verstaan nie wat hier staan nie. Maar dis wat hy hier sê. Hy sê, want ek giet water op die dorsland en strome op die droë grond. Ek sal my gees op jou kroos giet en my seën op jou nakomelinge. En wat is sy seën? Seën met 'n deelteken op. Sy seëninge is Yeshua. Vir wie is sy seën? Vir die nakomelinge van Jakob. Vers 4, en hulle sal uitspruit tussen die gras in, soos wilgerbome by waterlope. Die een sal sê, ek behoort aan Jahwe, en die ander sal die naam van Jakob uitroep, dis na Yeshua, na die gees. Gaan wat gebeur? Ek behoort aan Jahwe, doen ons dit, as die gees in my hart inkom, dan sê ek, ek behoort aan Jahwe, ek is sy eiendom, en die ander sal die naam van Jakob uitroep. Nou, hoekom die naam van Jakob? As jy nie nakomeling van Jakob is nie, wat het jy met hom te doen? As jy dan nou gered word op 'n ander manier, wat het jy met Jakob te doen? Hoekom jy sy naam uitroep? Alhoewel jy sy naam gaan uitroep, is hy is jou voorvader, jy is uit hom. En 'n ander sal die naam van Jakob uitroep, en 'n ander sal met sy hand skryf, ek behoort aan Jahwe, en hom die erenaam Israel noem. Die erenaam Israel. Wie is Israel? Die nakomelinge van Jakob. Jakob se naam was Israel. Hy was, kan ek maar sê, die eerste Israeliet. En omdat sy naam Israel was, iemand vir sy kinders gevra, wie is jy? Dan sê hy, ek is Josef, en my pa is Israel. En het maak my 'n Israeliet. En Josef het kinders gehad, en hulle was die nageslag van Israel. En hulle het kinders gehad, en dis Israel. En Israel, en dis die Israeliete. Dis 'n volk. Dis hoe jy een Israeliet word. Jy word nie gebore. Jy bekeer jou nie van jou sonde en jy word een Israeliet nie. Jy kan dit nie doen nie. Dis 'n afstammeling, dis 'n kroos, dis 'n kind. Die seën gaan oor van kind tot kind.